Ok, hier is een bykie pret, is jylle recht vir klein bykie pret, maar dat is waarheid aan. Kijk, en dit is, ek moet bepaal, wat is my bul, my olifant en my leeu? Ek moet bepaal, wat is die bul in my leven, wat is die olifant in my leven, en wat is die leeu in my leven? Nou, as jy nou van hier af nou een bul en een olifant en een leeu gaan sien, dan gaan jy nou twee keer dink. Kijk, so, Spreuke 14 vers 8 sê, die wysheid van een verstandige mens, wys vir hom duidelik die koers aan. So met ander woorde, wanneer ek goddelike wysheid het, wys het vir my die koers aan. Ek weet wat om te loop. So wat doen ons met die bul in ons leven? Wat doen ons met die bul? Almal raai, maar niemand sê hart nie. Wat doen die mens met die bul? Dis het, jy pak die bul by die oorings. Nou, allemaal van ons het die bul in ons leven, wat jy by die oorings moet pak. Jy weet nou al, die Heilige Geest het lang al in jou leven gewerk, hierdie ding moet hanteer word, die Heilige Geest het lang al vir jou gewys, hierdie is die bul in jou leven, maar jy vir my om so'n bykie, jy sidestep, want weet julle wat is lekker van sonde? Het is lekker om met sonde te dans, is het nie? Lekker, jy flirt so'n bykie, jy speelt so'n bykie, jy wil nie diep in het gaan nie, maar het is lekker, weet, sonde is mos, en die Heer het al vir jou gesê, hierdie ding moet staak, en dis jou bul, jy moet hom by die oorings pak, en jy moet sê, tot hier toe nie verder nie, en jy moet die bul by die oorings pak, ok? En jy moet voor die Here gaan sit, en sê, wat is die bul in jou leven? Jy het wysheid nodig om te sê, wat is die bul? Want dis waarschijnlijk een van die swakker skakels in jou leven. Wat is met die olifant? Wie het gesê? Ons eet om, happy vir happy. Daar is sekere goed in jou leven, wat nie morgen gaan reg wees nie. Dat is sekere goed wat die volgende week gaan reg wees, of die jaar daarna nie. Dat is sekere goed is wat jy karaktervorming moet doen, wat waarschijnlijk vir jou vir die rest van jou leven gaan vat. En jy moet vandag begin, en jy moet happy vir happy, saam met die Here hierdie pad stap, en sê, Here, ek gaan nie vertrouw, ek kan sien, hierdie gaan nie morgen reg wees nie, hierdie gaan nie oormorgen reg wees nie, maar my hart is, ek wil doen wat die woord sê, en ek wil in my karakter moet in lijn wees met die vrug van die Gees, ek wil in my karakter moet beheer word dier die Heilige Gees, en ek wil in my leven moet eerbring, so ek gaan hierdie olifant happy vir happy eet, en ek gaan die Heer in alles wat ek doen, alhoewel, paar van ons sikkel met 'n paar goed, en dis nie maklike goed om reg te stel nie. Jy sit hier so en jy weet, hierdie gaan 'n pad wees. Maar weet jy wat? Wat sê hulle? The journey of a thousand miles begins with a single step. So jy ewers moet jy daai eerste tree gee en sê, ok, ek begin vandag. En partykeer in ons lewe is dit twee tree vorentoe en een tree terug. Dis 'n tango. Wie van julle tango? Ek weet nie of ons mag tango hier, is dit? Ek weet nie hoe tango een mens is, ek weet nie of dit christelik is of nie christelik is nie. Maar ek weet, is twee tree, Melanie nie, ok, nee, kom ons tango nie. Dit is twee tree voor en toe en een tree terug, weet, en ons beleef het in ons leven, maar solank jy voor en toe beer, saam met die Here en voor en toe beer, en oor een jaar van hou, moet jy verder wees, en ek weet nie wat jou uitdaging is in jou leven nie, en jy sit daar werkelijk waar met die uitdaging, en jy weet, daar is nie een quick fix vir die ding nie. Ek wil jou uitdaging om daarin voor die Here te bring, en te sê, Here, al vat my die rest van my leven, ek gaan u vertrou om oorwinning te kry. En dan is daar die leeu. Wat doen ons met die leeu? Ok, kom ek help julle. Jy is in die kreerwoldtuin. Jy kry papwiel. Nee, jy is alleen in die kreerwoldtuin. Jy kry papwiel. Jy weet, jy moet die wiel vervang. En jy klim uit, en sonder dat jy weet waar die wind jou kar se deur toe, en vir die een of ander rede, sluit die central locking in die kar, en jy weet jou sleutels is binnen. En jy in die spaarwiel staan, en die volgende dag hierdie mannetjie op, wat doen jy? Maak die saak nie. Jy is verdoem tot leeukos. Die Bybel sê, die duivel loop rond soos 'n brullende leeu, en hy soek iemand om te verslind. Paulus sê vir Timoteus, vlug van die begeerlikhede van die jong mens. En ons sekere goed waarvan ek en jy moet vlug, en ek en jy moet het uitken, want partykeer is dit so, ons kyk na ding en ons weer is gevaarlik, maar ek wil net nog een bykie langer kyk, ek wil nie aanval nie, maar ek wonder net al oor, en dis hoe die duivel ons kry, en hy haak ons een bykie vir een bykie vir een bykie, en voordat ons ons self kry, is ons in die leeuwse klauwe. Maar dit is wat die leeuw doen, die leeuw loop nie 100 meter ver, en vir die bokkie nie, dis nie wat hy doen nie, nie, hy loop, en dan, as hy nabij kom, dan begin hy hardloop, en as die bokkie kom, en dan gryp hy om,
Hy gaan maak nie bokskrik op 500 meter nie. Wien, is dit so? Hy bekryp hom nie. En net so, jy moet weet, die vijand gaan jou bekryp. Hy gaan nie vir jou sê, ek is op pad, hardloop weg nie. Hy gaan vir jou verlei en een bykie bring en een bykie bring. En jy moet voorzichtig vir jou stap hoor. As jy nou leeu sien, moet jy hardloop. So verig, so vinnig, so ver soos jy kan. En niet ek en jy wys het nodig. Ek en jy het nodig om te weet, wanneer deel ek met 'n bil in my lewe? Wat sê die Here vir my, moet ek vandag by die horingspak en sê, tot hiertoe en nie verder nie, hierdie ding kry nou een. Wat moet ek happy vir happy eet? Wat weet ek, die Here gaan vir die rest van my lewe hierdie ding vorm en werk in my lewe? Ek weet nie wat die uiteinde gaan wees nie, maar ek gaan die Here vertrou vir die dag vir dag. En wat moet ek nou opspring en weghardloop sonder om enig iemand iets te sê, soos Josef, toe Potifar se vrou hom gevat het en gesê, hoe is dit? Toe sê, ek is hier uit, jy kan maar my baadjie hou. Ek en jy moet daai wysheid en insig hê in ons lewe.